Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Hier is dit so duidelik dat daar word vir ons gevra, waarop fokus jy? Wat hou jy voor oë? En hier sê hy dat daar net een ding is. Die skrywer in Hebreërs sê vir ons, ter wille van die vreugde wat vir hom in vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Waarop fokus ons? Op Christus. Op wat hy vir ons beteken, wat hy vir ons gedoen het. Dis die kern van dit alles. Dis die kern van wie ons is. Hy wat aan die regterhand van God sit, wat alle mag en alle gesag het. Op hom fokus ons. Christus Jesus, ons verlosser, ons Here. Die een wat vir ons die ewige lewe nie net beloof nie, maar dit vasmaak in ons harte. Kom ons dank die Here vandag vir dit wat hy vir ons beteken, vir dit wat hy vir ons gedoen het, en dit wat vir ons dit moontlik maak om hoop te hê in 'n hopelose wêreld.